Rugby 24 keer vandag hier by Colin Beck. Hy was 'n Springbok agterspeler van 89 tot 81. Hy was ook op die berugte meeltoer na New Zealand toe. Colin, sê vir my, wat dink jy is die Bokke se vooruitsigte, veral as hulle nou vir Australië in die kwart eindronde en moontlik vir die All Blacks in die half eindronde gaan kry? Rudolf, as ek moet kyk die wedstryd wat ek so ver gekyk het van die Bokke, begin het lyk asof die kombinasies baie sterk begin het weerkom. En ek moet sê, na vandag se game teen Namibië en die vorige wedstryd, kan een mens sien dat die ouens begin baie gemakkeliker raak in hulle posisies. Ek is vooral beïndruk op hierdie stadium met Frans Steyn op ons in die center. As het kom by die skramskake posisie, begin Hougaardjie baie goed lyk. Ek dink ons centers en met ons drie ouens in die agterkant tussen Lambie, JP Petersen, en die manne is ek baie hoopvol. Ons voorspelers, die vaste spel begin baie goed lyk. Ons skrams is goed. Ons lyn staan is altyd baie goed gewees. En wat vir my baie positief is dat ons begin al hoe beter lyk by die afbreek. Ek dink ons vaardighede begin inskop daar. Ons begin die bal baie vinniger. Tweede fase balle begin ons baie vinniger. Met die op Australië, ek dink dit gaan 'n baie tawwe ene wees. Maar ek dink met die dis amper soos 'n toer ons tyd daai tyd begin die ouens al hoe meer selfvertroue kry. En die ouens begin ontwikkel op hierdie tipe van toer as jy dit so wil sien. En ek dink ons het 'n baie goeie kans. Ons is hier aan die spelers nie in die cross-out. Altyd 'n moeilike ene, dis home territory, as ek dit so kan stel. Ek persoonlik hou baie van die All Blacks se spel. Ek hou van die manier wat hulle die bal met spasie, met spoed kan kry. Dit kan het doen.